Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaak. Ons kyk in Oktober maand so 'n bietjie na hoop. Vanuit alle boeke uit, alle skrifte uit. En net, hoe kan ons met hoop leef in moeilike donker tye? Romeine 5:5. Prachtige vers oor hoop. Hy sê, en hierdie toekomsverwagting sal ons nie teleerstel nie, want ons weet hoe lief God ons het. Hy het sy liefde mos in ons harte uitgestort deur sy Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Hy sê hierdie toekomsverwagting sal nooit kan teleerstel nie. Hoekom nie? Want ons weet God het ons lief. Hoe weet ons God het ons lief? Hy sê, hy het hierdie liefde in ons hart uitgestort deur die Heilige Gees. So hier is een groot konsep. Die Heilige Gees binnen in jou roep uit Abba Vader. Die Heilige Gees bid binnen in jou. Maar die belangrikste van die Heilige Gees is, hy wys vir jou die hele tyd Jesus. So hy sê, hoekom het ons 'n toekomsverwagting? Want ons weet God het ons lief. Hoe weet ons God het ons lief? Hy het Jesus gestuur. Jesus is die bewys van liefde. En die Heilige Gees sê oor en oor vir jou, maar as hy Jesus vir jou gestuur het en jou lief het, hoekom gaan hy jou nou los? Hoekom gaan hy jou nou laat val? Hoekom gaan hy nou sy rug op jou draai? Hy het jou lief. Hy het sy seun vir jou gestuur. Hy het jou gekies. Hy het jou geroep. Hy het jou lief. En daai liefde is 'n toekomsverwagting wat nie kan teleerstel nie. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees in my hart. Wat my oor en oor herinner, kyk na Jesus, kyk na die kruis. Hy het klaar sy seun vir ons gestuur. Hoekom sal hy nie al die res vir ons doen nie? Hoekom sal hy nie nog meer wonderwerke vir ons doen nie? Dankie Jesus. Jesus, U is die bewys van God se liefde. En liefde praat van 'n toekomsverwagting. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.